Goeiemôre. Vandag gebruik ek die woord van God as die laaste simbool in ons geselsie rondom ek is kosbaar vir God. Die Bybel is die boek wat wêreldwyd die meeste gelees word. Dit is die enigste boek ter wêreld waarvan God deur sy Heilige Gees self die skrywer is. Want die Heilige Gees het die Bybel woord vir woord geïnspireer. In sy woord gee God al die leiding, hulp en opdragte wat die mens moet weet om 'n vervulde lewe te leef. Hoe ons tot voordeel vir die mensdom kan dien en hoe ons welgevallig voor sy aangesig kan wees. Diegene wat die woord van God probeer afmaak as net 'n boek wat deur mense geskryf is, sommer maar net 'n storie. Gebruik onder andere Genesis 1 vers 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskep en vra dan, nou wie het God dan geskep? So asof die begin van die Bybel die begin is van God se verhaal. Die Bybel handel eerstens en primêr oor God wat voor alles bestaan het. Hieruit vloei voort, dit handel oor die mens wat deur hom geskape is. Die mens het teen hom in opstand gekom. En nou word die mens deur God herskape. Dit is waaroor die woord ons onderrig. Die woord van God is die lig op ons pad en daarom moet ons as ligdraers van sy woord optree dat ons lewe en hoe ons met die mense omgaan anders is as diegene wat in die duisternis is. Omdat ons in God se lig leef en wanneer ons die lig van God se genade sien, moet dit ons opnuut aanspoor om in hierdie lig te leef. Ons kan tot die Here bid dat ons elke dag volgens die lig van die evangelie moet lewe. En as ons te staan kom voor die donkerte van die sonde en die mag van die bose, moet ons weet dat Jesus as lig oorwin het. Ons moet ook nooit vergeet hoe kosbaar en uniek ons voor God is nie. Daarom moet ons ook met grootmoedigheid aanvaar dat God met elkeen op 'n unieke wyse praat en dat elkeen 'n unieke pad stap. Ons moenie oordeel nie. God se genade is groot en hy red alle sondaars wat sy naam bely en in hom glo. As ons die gevolge van die mensdom se vernielende omgang met die aarde sien, en ons beleef dit in stygende temperature, superstorms en hoe die aarde net eenvoudig kaal gestroop word van natuurlike plantegroei en dierespesies, dan kan ons haas nie glo dat God nog hoegenaamd met die mensdom enige bemoeienis sal wil maak nie. Maar dan vind ons opnuut hoop in die wonderlike verwagting in 2 Petrus 3 vers 13. Maar ons leef in die verwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat God beloof het en waar die wil van God sal heers. 'n Geseënde naweek vir julle.